Beth Seber seëningsvideo's vir prinsessies wat in bediening staan, week 15. Wanneer jy 'n moeilike taak het voor jou, bid dat God dit sal lekker maak. Ek was 11 jaar terug in Disney World gewees. Dit was een van my gunsteling ervarings. So ek sal sommer gereeld bid. Here, maak hierdie vir my nou so lekker soos Disney World. Dan kom God en verander sommer my uitkyk dat dit sommer super awesome lekker is. Ek weet ek het al hierdie in 'n video gebruik, maar ek wil dit weer gebruik. Wanneer jy iets aanpak, mag jy die fontein belofte kry. Soos in Johannes 4, dat alles net so ook sal uitspuit vanuit jou, soos hierdie fontein. Of het nou kreatiewe gedagtes is, of het nou energie en momentum is, wat jy ook al benodig, mag jy hierdie fontein hê wat vanuit jou uitvloei, en mag jy God se stem konstant hoor. Bome speel 'n groot rol in die Bybel. As jy dink aan die begin van die Bybel, met die boom van kennis waarvan Adam en Eva onwettig geëet het. In Psalm 1 word die boom gebruik as 'n metafoor, dat ons sal wees soos 'n boom wat by waterstroom geplant wees, indien ons volwaardig in God se wil wandel. Aan die einde van die Bybel is daar 'n boek, aan die einde van die Bybel is daar 'n boom in die hemel wat voortdurend vrugte dra. So mag ons wakker wees, mag ons waaksaam wees en sober wees, en om ook al die bome rondom ons raak te sien, dat dit is ook 'n manier hoe God met ons wil praat. Net soos uit die belofte vanuit Job, dat die hele skepping is ons wetenskapklas. Maar dit het my laat dink aan 'n krummetartboom of 'n baobab tree. Daardie super antieke bome. Ek wil nie net mik om 'n gewone boom te wees nie. Ek wil 'n unieke, authentiek boom wees, soos 'n krummetartboom. Ek weet Martie is in die proses besig om haar winkel te verander in 'n krummetartboom winkel. So dankie vir Martie wat hierdie saadjie by my geplant het. Ek wil die tipe boom wees wat 'n legacy agterlaat. Wat daarvan as mense nog vir 6000 jaar later die model gebruik van Beth Seber of een van jou nuwe tools wat jy ontwikkel het, nog vir duisende jare later gebruik. Dis nou 'n next level gebed. Ek weet dat daar is ook 'n boom in Tzaneen waar hulle al 'n kroeg oopgemaak het binne in die boom. Wat daarvan as mense na ons toe kom en ons gee vir hulle 'n lekker verfrissing. Dis 'n lekker koktail vir hulle siel, vir hulle uitgeputte siele. Dis my wens vir ons. Mag ons majestieke, unieke krummetartbome wees. So op die onderwerp van bome, ek het nou onlangs 'n baie goeie rapkaas geluister of 'n pot gooi. Hoor net my besonderse mooi en suiwer Afrikaans, waar die persoon aangevoer het dat Jesus se kruisdood met dit is die tuin van Eden weer oop op 'n geestelike vlak. Daar is soveel ander goeie bome waarvan ons voorvaders Adam en Eva kon gekies het. Die boom van die lewe. Daar was 'n oorvloed van ander bome ook. Ek dink in my romantiese hartjie was daar 'n boom van liefde, die boom van vrede, die boom van vreugde en blydskap, die boom van krag en energie. Mag jy elke dag 'n nuwe smaakie proe van die bome in die tuin van Eden. Ek geniet hierdie klip vanuit SITC so baie. Hier word die persoon vir Carrie die geleentheid gee en die toestemming gee om so real and alive te wees. Mag ons daagliks ook mense kry wat ons so inspireer, omdat ons net werklik onsself is, want ons is real, authentic and alive. Mag jy daagliks spakel oral waarheen jy gaan. Mag jy 'n geseënde week hê. Real. Ick. No, the reality of people and all their little flaws. It's the little flaws that make them so much more beautiful. Oh, forget reality and tell me about the models. Who's a big bitch and who's a bigger bitch? Sorry. I never click and tell. Why are you so fascinated with the models? I just love them. And they're just beautiful. I want to show you something. You show me one model who's more alive or more beautiful than her.